Vriende, hartlik goeienaand. Ek is Louis Wimpie Burger van die Afrikaanse Protestantse Kerk Kreersdorp. Dit is my voorreg om saam met u hier te wees en voor die Here stil te word, te luister na dit wat hy vir ons sê in sy woord, maar voor ons dit doen. In ons kerkjaarboek of ons kerkboek, ons erediensboek, is daar 3 geloftes opgeneem. Hier is die bekende gelofte wat ons elke jaar vier op 16 Desember. Dan is daar die gelofte van Jan van Riebeeck, wat op 6 April 1654 gemaak is. En dan hierdie, nou in ons kerkboek is hy nog Nederlands, maar ek is dankbaar ek het ook Afrikaanse vertaling gekry. Ek vra dat jy net oomblik sal staan, en hier is 'n stukkie agtergrond lees en dan die woorde. Hier staan hierdie gelofte, of die gelofte het die gevolg op die anneksasie van Transvaal deur Shepton op 12 April 1877. Dit is afgelê deur tussen 18-10.000 burgers, 'n paardekraal. Die gevolg was onder andere die wonderlike oorwinning wat generaal Piet Joubert en sy kommando oor generaal Pomeroy Colley te Majuba behaal het op 27 Februarie 1881. Die oorwinning het die uitslag van die Eerste Vryheidsoorlog bepaal ten gunste van die herstel van die Transvaalse onafhanklikheid. Dit lui soos volg: in teenwoordigheid van die almagtige God, die kenner van alle harte, en in bidende opsien om sy genadige hulp en ontferming, kom ons, burgers van die Suid-Afrikaanse Republiek, om vir ons en ons kinders 'n heilige verbond op te rig, wat ons met 'n plegtige eed bevestig. 40 jaar gelede het ons vaders uit die Kaapkolonie ontvlug, om 'n vrye en onafhanklike volk te word. Hierdie 40 jaar was 40 jaar van smart en lyding. Ons het Natal, die Oranje Vrystaat, die Suid-Afrikaanse Republiek gestig, en 3 maal het die Engelse regering ons vryheid vertrap. En ons vlag, wat ons vaders in hul bloed en trane gedoop het, teen die grond neergehaal. Soos 'n dief in die nag is ons vrye republiek gesteel. Ons kan en ons wil dit nie verdra nie. Dit is God wat eerbied vir ons vaders en liefde vir ons kinders aan ons voorskryf, se wil dat die erfpand van ons vaders ongeskonde aan ons kinders nagelaat word. Daarom het ons hier byeengekom en aan mekaar die hand gegee as manne en broers om plegtig te beloof, om trou te wees aan ons land en volk en met die oog op God gefestig, tot die dood toe saam te werk vir die herstel van die vryheid van ons republiek. So help ons God almagtig. Amen. Kom ons word stil vir die Here. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Ons bid nou om die genade, die barmhartigheid en die vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ek het beplan dat ons 'n lied kan speel as ons hier 'n mikrofoonstelsel het. Ek het nogal op die foon die Here broeder Janie Orrel 'n liedjie laat opneem, 'n psalm en 'n gesang. Maar ek gaan dit nie van my foon af kan speel sonder versterking nie so. Gaan ons uit die vuis sing. Kom ons staan en loof ons die Here, ons sing prys die Here met baie galme. Ons gaan daar net die eerste vers sing, ons ken dit baie goed. En kom ons loof die Here met die woorde. Laat ek dit net weer mooi deurlees, want as 'n mens nou die papier voor jou het nie, dan wonder 'n mens nou altyd, het ek die woorde reg, maar ons ken dit van harte. Prys die Here met blye galme, o my siel, daar's ryke stof. Ek sal lewenslang my psalme vrolik toewy aan sy lof, en hom wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. Prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof. Ek sal lewenslang my psalme vrolik toewy aan sy lof, en hom wat sy guns my bied,
altyd groot maak in my lied. Geliefdes, die Here praat vanaand met ons vanuit sy woord, uit Joshua hoofstuk 1, hoofstuk 4, met die opskrif die 12 klippe, opgerig as 'n gedenkteken. Lees vir ons van vers 1. En toe die hele volk die deurtog deur die Jordaan volëindig het, het die Here met Joshua gespreek en gesê: Neem vir julle uit die volk 12 manne, uit elke stam 1 man, en gee hulle bevel en sê: Neem vir julle vandaar, uit die middel van die Jordaan, van die plek waar die voete van die priesters vas bly staan het, 12 klippe, en bring dit saam met julle deur, en sit dit neer op die slaapplek, waar julle vannag gaan oorbly. Toe het Joshua die 12 man geroep, wat hy uit die kinders van Israel, uit elke stam 1 man aangestel het. Joshua het vir hulle gesê: Trek uit voor die ark van die Here, julle God, tot binne in die Jordaan, en tel vir julle 'n klip op, elke man 1 op sy skouer, volgens die getal van die stamme van die kinders van Israel, sodat dit 'n teken onder julle kan wees. As julle kinders later vra en sê: Wat beteken hierdie klippe vir julle? Moet julle vir hulle sê: Omdat die water van die Jordaan afgekeer is voor die verbondsark van die Here, by sy deurtog deur die Jordaan. Die water van die Jordaan is afgekeer, daarom is hierdie klippe as 'n aandenking vir die kinders van Israel vir altyd. Kinders van Israel het nie so gedoen soos Joshua beveel het. Hulle het 12 klippe uit die middel van die Jordaan opgetel, soos die Here met Joshua gespreek het, volgens die getal van die stamme van die kinders van Israel. En hulle het dit saam met hulle deurgebring na die slaapplek toe, en dit daar neergesit. Joshua het ook 12 klippe opgerig in die middel van die Jordaan, op die plek waar die voete van die priesters, die draers van die verbondsark gestaan het. En dit is daar tot vandag toe. En die priesters wat die ark gedra het bly staan in die middel van die Jordaan, totdat alles volbring was, wat die Here Joshua beveel het om aan die volk te sê, volgens alles wat Moses Joshua beveel het, en die volk het gou deurgetrek. Toe die hele volk die deurtog volëindig het, en die ark van die Here met die priesters voor die oë van die hele volk deurgegaan. En die kinders van Ruben en die kinders van Gad en 'n halwe stam van Manasse het gewapend voor die kinders van Israel deurgetrek, soos Moses aan hulle gesê het. Omtrent 40.000 vir oorlog gewapen was, het voor die aangesig van die Here deurgetrek om te veg na die vlaktes van Jerigo toe. Die dag het die Here Joshua groot gemaak voor die oë van die hele Israel, sodat hulle hom gevrees het, soos hulle Moses gevrees het al die dae van sy lewe. En die Here het met Joshua gespreek en gesê: Gee bevel aan die priesters wat die ark van die getuienis dra, dat hulle uit die Jordaan opklim. Joshua het daarop die priesters bevel gegee en gesê: Klim op uit die Jordaan. Toe die priesters wat die verbondsark van die Here gedra het, opklim uit die middel van die Jordaan, die priesters skaars hulle voetsole gelig en die droë grond bereik, of die water van die Jordaan het na sy plek teruggekeer, soos gister en eergister op al sy walle geloop. En die volk het op die 10de van die eerste maand uit die Jordaan opgetrek en laar opgeslaan by Gilgal aan die oostelike grens van Jerigo. En daar die 12 klippe wat hulle uit die Jordaan geneem het, het Joshua by Gilgal opgerig. En hy het met die kinders van Israel gespreek en gesê: Wanneer julle kinders later
hulle vaders vra en sê, wat beteken hierdie klippe? Dan moet julle dit aan julle kinders bekend maak en sê, op droë grond het Israel deur hierdie Jordaan getrek, deurdat die Here julle God die water van die Jordaan voor julle uit laat opdroog het, totdat julle deurgetrek het, soos die Here julle God gedoen het, met die Skelfsee, wat hy voor ons uit laat opdroog het, totdat ons deurgetrek het. Dat al die volke van die aarde kan weet, dat die hand van die Here sterk is, sodat julle die Here julle God altyd mag vrees. Net tot sover ons skriflesing, mag die Here verheerlik word deur die verkondiging van sy woord. Kom ons bid saam. Almagtige God, drie enig, o Vader, Seun en Heilige Gees, dit is vir ons 'n voorreg dat ons vanaand byeen mag wees op hierdie geskiedkundige plek. Hierdie grond wat vir ons so kosbaar is, omdat hier die vooraand van 'n wonderwerk plaasgevind, dat U self hier teenwoordig was, toe ons voorsaat hulle voor U verootmoedig het, vir U gevra het om hulp, sodat hulle weer vry kan wees en oor hulle self kan regeer. Here, ons sê die wonderwerk van Mahiba weer klink deur die eeue, dat daar 'n God is wat sy kinders hoor en verhoor, wat in genade aansien, wat 'n toekoms vir ons oopmaak, soms waar ons dit glad nie verwag nie. Here, ons staan weer by 'n punt in ons volk se geskiedenis waar ons hulp nodig het. Weer by 'n punt waar ons nodig het om onsself voor U te verootmoedig. Weer by 'n punt waar ons moet opkyk, waar ons in afhanklikheid van U vra, Here, wees ons genadig, ons die nasate, dat ons ook hierdie strewe na vryheid sal uitleef, dat ons ook dit wat vir ons voorsate kosbaar was, kosbaar sal ag, en dat ons opnuut sal onthou. Die 27ste Februarie is 'n getuienis van God se genade, van 'n almagtige God wat redding skenk en verlossing. Here, ons vra, ontferm U oor ons. Skryf U woord in ons harte en maak ons gehoorsaam daaraan. In Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, mense sê gewoonlik, hoe ouer jy word, hoe meer vergeet jy. Nou as mens my ouderdom moet bepaal en my onthou, dan moet ek seker by die 90 wees, want ek vergeet baie. Elke nou en dan sê die kinders vir my, maar sit dit op die foon, ek praat van 'n reminder. Ek weet nie wat is 'n mooi Afrikaans daarvan. 'n onthou alarm, wat afgaan, wat jou herinner. Pa moes nou vanaand by Paardekraal gepreek, maar ek het dit onthou, want ek het 'n alarmpie gestel. En dit is goed, dat ons van tyd tot tyd herinner word aan dinge wat belangrik is, om te onthou. Want die Here weet, ons vergeet. Hoeveel kere, deur die woestyn, het die volk vergeet. Nou red die Here van 'n vyand, 3 dae later, kom hulle in opstand teen die Here en teen Moses. Die Here het seker gemaak, hierdie gaan julle nie vergeet. En hy gee vir hulle opdrag, van 12 klippe, so swaar as wat 'n man kan dra op sy skouer. En sit dit op mekaar, dat julle kan onthou, die Here het 'n wonderwerk gedoen. En vanaand kyk ons na 3 aspekte van hierdie hele kosbare stuk geskiedenis, en hoe dit deur die eeue ook neerslag vind in ons volk se geskiedenis, en vir ons vandag belangrik is. Ons kyk na hierdie 12 klippe van die Jordaanrivier, en wat het ons leer oor God se mag oor die natuur. Ons gaan kyk na hierdie geskiedenis en wat het vir ons leer oor die aansien wat God aan sy kinders gee. En dan laastens wil ons ook by hierdie punt uitkom, hoe God sy volk 'n volk maak wat moet getuig en wat die nageslag moet leer. Kom ons kyk na elkeen van hierdie aspekte. In vers 24 hoor ons opnuut dat
die Here hierdie wonder doen en dan staan daar dat al die volke van die aarde kan weet dat die hand van die Here sterk is, sodat julle die Here julle God altyd mag vrees. Die Jordaan het sekere tye van die jaar wat dit afkom en wat dit sterk loop. En dit was daardie tyd van die jaar toe die volk by die Jordaanrivier kom en wou deurtrek. Maar hier is baie meer agter. Hier sien ons die oorgang van 'n tydperk waar die Here deur Moses die volk gelei het, en waar die Here nou vir Josua, vir 'n nuwe era, 'n nuwe fase van die volk se geskiedenis, aanstel as die leier. En die Here doen hierdie dinge dat hulle ook kan weet, maar soos ek met julle was, want baie sou kon moedeloos raak en sê, Moses is nou oorlede. Wat gaan van ons word? Daar is niemand soos Moses nie, en dis waar. Maar nou die Here vir Josua aangestel. Nou wys hy vir. Hier staan dit ook, dis hy wat julle deur die skelfsee laat trek uit vers 23, wat met Moses was. Toe Moses sy staf op die see geslaan het en dit oopgegaan het, hy is ook die een wat julle deur die Jordaanrivier help. Hy is die God wat die natuur in sy hand het, wat die see kan oopmaak, wat ook die Jordaanrivier kan laat opdroog, dat hulle droogvoet deurtrek. Hierdie is 'n aangrypende stuk geskiedenis wat vir ons opnuut herinner. God is steeds die God wat die natuur in sy diens gebruik, wat die skepper is van hierdie skepping waarin ons leef. As jy weer kyk na vandag se gebeure met hierdie haalstorms wat ons net verbuister laat staan, al wat so sneeu lyk in 'n stad. Ons staan verstom oor die mag van die natuur en besef ons het 'n almagtige God, wat ons baie keer deur die natuur herinner, hy is die een wat gevrees moet word. Ons sien hoe die Here Jesus natuurtekens doen, storms stil maak. Dat hy ook die een is wat uiteindelik vir ons daardeur wys dat hy God is, en hy is die een wat hoop gee, sodat ons saam met die natuur hom kan loof. Elke ster wat daar skyn vanaand, het 'n boodskap, sê Psalm 19. Dit verkondig die eer van die Here, en ons moet saam met die natuur God loof. Ons sien hoe God op 'n besondere manier vir die volk hier wys dat hy werklik goed is, dat hy hulle belange op die hart het. Hy is die een wat vir hulle beloofde land gee en vir hulle die toekoms oopbreek, sodat hulle kan hom verheerlik in hierdie beloofde land. Sien uiteindelik dat die Here Jesus ook vir sy disippels hierdie woorde nalaat van Johannes 20, dat al hierdie dinge opgeskryf is. Die Bybel is 'n gedenkboek wat Johannes dit stel, sodat ons kan glo dat die Here Jesus God is, en deur in hom te glo, die lewe kan hê. Die Here gee vandag nog tekens. In die kerk het ons die tekens van die heilige sakramente van die doop en die nagmaal, om ons elke maand te herinner. Dit is nie 'n voornodig nie, ons het 'n sakrament wat ons herinner. God versterk ons geloof, hy maak ons kinders deel van sy verbond, kosbare tekens. Hierdie gedeelte sê vir ons opnuut, ons dien 'n almagtige God. En hierdie almagtige God is in staat om 'n toekoms te skep vir sy kinders wat op hom vertrou. Om 'n pad vir hulle oop te breek na die toekoms waar hulle dit soms nooit verwag. Dit wat die eerste aspek betref, God se mag oor die natuur. Nou kom ons by die tweede punt, dat God sy uitverkorenes hoë aansien gee. Ons het dit in vers 14 gelees. Die dag het die Here Josua groot gemaak in die oë van die hele Israel, sodat hulle hom gevrees het, soos hulle Moses gevrees het, al die dae van sy lewe. Moses was iemand wat 'n geskiedenis gehad, 'n berugte geskiedenis. Iemand wat ons sou kon beskryf as 'n moordenaar. Hy het nie soveel selfvertroue gehad dat hy uit sy eie groot dinge kon doen of met mense kon praat nie, maar die Here kies hom en hy roep hom om sy volk te lei. Ek
Ek sê altyd met tong in die kies, heel waarskynlik was sy broer se naam Aaron gewees, maar omdat hy gehakkel het, staan daar in die Bybel, Aaron. Want op die ou en toe hy verskonings op verskonings maak, toe sê die Here maar dat Aaron dan praat, maar jy is die een wat die tekens gaan wys. Jy is die een wat die leier van die volk moet wees. Jy lei my volk uit hierdie slawehuis uit. En dan uiteindelik gebruik die Here vir hierdie twee manne wat oorgebly het, Joshua en Caleb, die beloofde land in te neem. Ek kry altyd so lekker as ek dink aan Caleb. Sy naam beteken hond en hy daai Amalekiete gebyt. Want op 85 het hy daai manne vir wie almal bang wees was dat hulle gesê het reuse, het hy gaan oorwin. En dan Joshua, wat die Here aanstel as die leier van die volk in Moses se plek, wat deur hierdie gebeurtenis waar Joshua opgetree het, die volk geweet het, soos wat die Here met Moses was, is hy ook met Joshua. En iets daarvan moet ons ook saamneem, dat die Here sy kinders 'n besondere posisie gee. Die oomblik as die Here jou verlos, en deur sy Heilige Gees in jou hart kom woon, dan is jy deur die Heilige Gees gesalf, sê 1 Johannes 2. En as God gesalf, is jy die een wat moet praat, wat sy profeet moet wees. Jy is die een wat priester is, wat jouself aan hom wy in sy diens, wat werk vir die Here. Jy is God, se koning, wat heers oor jou sonde, wat rein lewe vir die Here. Sien hoe die Here Jesus uiteindelik die volmaakte, gesalfde is. Sy naam beteken gesalfde. Jesus Christus, dis nie sy van Christus nie, dis sy titel. Hy is die gesalfde, die Messias. Dis wat die woord beteken. En as gesalfde het hy die werk van die Vader volbring deur ons te verlos van ons sonde. Sodat, omdat hy ons verlos het van ons sonde, deur aan die kruis vir ons sonde te betaal, kan ons saam die lied sing in Filippense 2 wat geskryf is, wat sê, elke knie sal voor hom buig, en elke tong sal bely, God het aan hom 'n naam gegee, wat bo elke naam is. Soos die Here vir Joshua 'n naam gegee het, en hulle vir hom respek moes hê, het hy maar net vooruitgewys na ons verlosser Jesus Christus, wat bo elke naam verhef is. En tog roep die Here ook vir jou en vir my met 'n roeping. Wanneer ons dink aan die klip, dan sê die Here, onthou, jy het 'n kosbare roeping in die koninkryk. Elkeen het 'n werkie gehad. Die priesters moes bly staan met die verbondsark. Die stam van Ruben en die ander moes verbytrek met hulle uniforms aan, as soldate van die Here. Die hele volk het daar deurgetrek. Daardie 12 manne het 'n spesiale werk gehad. Jy het 'n besondere roeping van die Here, met jou gawes en talente, wat die Here aan jou toegewys het. Hoekom? In sy diens, tot sy verheerliking, dien jy die Here. En dan uiteindelik kom ons by hierdie klip. En dis 'n kosbare stuk geskiedenis dat die Here dit gebruik as herinner. Onthou, die klippe getuig van ons almagtige God. Sien uiteindelik hoe die Here Jesus die opdrag gee vir sy disippels, Matteus 28 vers 19, nie net van die sakrament van die doop nie, maar hy sê, en leer om alles te onderhou wat ek julle beveel. Dis ons roeping. Ons moet die nageslagte leer. Ons moet mense wat vra leer. En ons het die voorreg om ook iets daarvan te kon beleef. As ek myself afvra, wat het gebeur in daardie tyd van 8 Desember 1880, toe op hierdie plek bykans 10.000 boere bymekaar gekom en klippe geneem het en hier agter ons, agter my gestapel het. Was dit nie dalk een van die gedeeltes wat hulle daartoe aangespoor het, Joshua 4. Iets van hierdie man wat hier geteken staan in 'n koperbeeld, wat sê, in afhanklikheid vir onafhanklikheid,
in verootmoediging, vervrying. Onder die besef dat ons God nodig het vir 'n toekoms. Dis waarvan die klippe getuig. Ons vrees die Here. Hierdie vrees het 'n uitwerking op mense. So uitwerking gehad Lord Roberts dat hy die opdrag gegee het in 1901 dat hierdie klippe hier van Kreersdorp af weggevat moet word en in die Vaalrivier gegooi is by Vereniging. Omdat hulle bang is vir die klip. Hulle dit wil besef of nie eintlik bang is vir die God wat die boere die oorwinning gegee het. En iets van hierdie geskiedenis sien 'n mens dan wanneer hierdie klippe onder leiding van Clive Darby Lewis 2007 van uitduik is, van die klippe teruggebring is. Want hierdie klippe herinner ons dien 'n almagtige God wat 'n toekoms gaan oopbreek. En wanneer 'n klein volk 'n oormag aanvoer met God, is ons 'n oormag. Uiteindelik sien ons die woord van die Here is nie 'n boek wat gaan oor 'n klomp reëls wat nagekom moet word. Die Bybel is 'n boek wat gaan oor liefde. 'n God wat in 'n verhouding staan met sondaar mense wat hy begenadig. In 'n verhouding waarin mense met mekaar staan as gelowiges, as ouers en kinders wat aan die volgende geslag ook hierdie verbond wat God met sy volk oprig leer en herinner. Hierdie klippe wat hier gestapel is herinner ons, onthou God was ons volk genadig in die geskiedenis. En dit is hierdie selfde God wat ons vandag aanbid. Die Here sê meer as een plek hier vir Josua, as die kinders vra, wat beteken hierdie klippe vir julle? Dan moet julle sê, die vinger na bo wys, na God toe wys. Daar is 'n God wat almagtig is, wat sy volk verlos. Die monument wys na bo. Vinger wat wys, daar is 'n God wat almagtig is, wat uitkoms gee, wat verlossing gee. Tref 'n mens dat die Here Jesus ook 'n getuie is. Vader stuur hom ook as profeet. Lees in Johannes 5 vers 31 dat hy sê ek getuig van myself. En dan gaan hy verder, ons lees dieselfde ook in Johannes 8 vers 18 dat hy sê ek getuig van myself, maar die Vader getuig ook van my. En dan gaan hy verder in Johannes 10 vers 25 sê dat sy werke getuig van hom. En dan in Johannes 15 vers 26 sê hy dat dit die Heilige Gees is wat ook getuig. Die klippe is getuies, maar die Here gee ook die opdrag, wees julle getuies vir sy volk in die tyd van Josua. Wees julle die een wat die vinger wys na die Here. Wat vir die kinders leer, daar is 'n God wat hoor, 'n God wat gebed verhoor, 'n God wat kan red, 'n God wat jou roep om getuie te wees. Geliefdes, wil hierdie gedeelte vanaand met u deel, wanneer die Here praat oor sy uitverkore volk. Lees in 1 Petrus 2 vers 9 en ek wil dit graag opsoek dat ek dit reg kan oordra. Hier sê die Here vir sy kinders, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. En dan moet jy verder gaan lees.
Want dan praat die Here oor hoe sy volk moet lyk. Kom met die Here sy volk geroep, wonderdade gedoen, om sy liefde vir hulle te wys. Hy sê, sodat julle kan verkondig. Broeders en susters, ons is nie net hier vanaand om te hoor wat die Here sê. Ons is nie net hier om dankie te sê vir Majuba. Dis goed dat ons dit doen. Maar ons is ook hier om te hoor dat die Here vir ons uitstuur in hierdie wêreld om te getuig. Hier is klippe wat 'n boodskap dra, wat in een rigting wys, en dit is na bo, te sê daar is 'n God wat hoor, 'n God wat verhoor, 'n God wat 'n toekoms kan oopbreek, waar ons dit nie is hoop om te sien. Mag ons vanaand opnuut weet, die almagtige God bly dieselfde, hy verander. Mag ons vanaand opnuut weet, jy het 'n besondere roep, doen dit nooit minag. Mag ons vanaand opnuut weet, getuig en leer die kinders, dat die volgende geslag weet, die Here moet verheerlik word. En hom met die eer en die lof en die aanbidding van ons harte toekom. Amen. Laat ons saam bid. Hemelse Vader, vandag staan ons opnuut met die hoed in die hand, soos hierdie burger wat voor die monument staan, in absolute afhanklikheid, te strewe na onafhanklikheid van 'n heidense owerheid en 'n volksvreemde regering. Vanaand opnuut, Here, kom ons as U volk op ons knieë vir U pleit. Wees ons sondaars genade. Ons juig oor die geskiedenis wat ons vandag opnuut kan vier. Dat U die verlossing geskenk het en die oorwinning, dat U vryheid geskenk. Here, ons hinker na daardie vryheid en ons bid. Mag ons kinders iets daarvan beleef. Vandag opnuut besef ons dat hier waar die burgers bymekaar gekom het op paardekraal, om hulle te verootmoedig vir vryheid, ons hulle nageslagte vandag opnuut dit doen, maar ons wil verootmoedig vir vryheid. Here, U skenk vir ons die vryheid dat ons die kinders mag wees, vry van die slawerny van sonde. En nou bid ons, Here, en U ook vir ons 'n toekoms oopbreek. Vra dit in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Liewe vriende, ek het 'n laaste lied en ek gaan die woorde lees voordat ons staan en dit saam sing. En dis hierdie lied: O Heer my God,